Goeienaand uit 'n yskoue Johannesburg. En dit geld vir die hele land. Die hele subkontinent is vasgevang in die vreeslike greep van 4 koue fronte en die temperature het gedaal na -0 en nog laer. En as die weerbureau sê as jy dink vanaand gaan koud wees, môre nag gaan die kook verskriklik ver daal. Ons het ook vir jou 'n lysie saamgestel van verwagte minimum temperature en ons het sommer ook vanaand 'n bietjie gedink aan daardie plekkies wat minder bekend is. Die weerbureau rig ook 'n dringende waarskuwing aan alle Angora bokboere hier in Oos-Kaapland. Daar sal môre beslis nie 'n brandgevaar bestaan. En dan verwag die weerbureau dat oor die hoogliggende dele van Transvaal daar baie groot koue gaan intree en dat die moontlikheid op sneeu redelik hoog is. Mm-hmm.